Ja Johannes 17:3 sê en dit is die ewige lewe dat ons U kan ken. Sê hier's wil neerskryf. Onthou hom Johannes 17 vers 3. Dit is die ewige lewe om die Vader te ken en die een wat hy gestuur het, Jesus Christus. En wat het Jesus vir jou gedoen, my broer, my sus? Hy kom verklaar wie is die Vader. Soek Johannes 1 vers 18, né? Wat sê niemand het die Vader ooit gesien nie maar die seun wat uit die boesem van die Vader kom, die het hom verklaar. Hy's die een wat hom verklaar het. As jy sê jy het Jesus leer ken, dan het jy die hart van die Vader leer ken. Halleluja. As jy Jesus leer ken, het, het jy die hart van die Vader leer ken en het jy die essensie van die ewige lewe leer ken. Mag jy en ek die ewige kwaliteit lewe vandag beleef. Dit wat sien wat jy doen, my broer, my sus, en dit wat jy doen en dit wat jy beleef. As jy dit saam met Vader doen, dan se al ewige kwaliteit in wat jy doen. En alleenlik dan is daar ewige kwaliteit in dit wat jy doen. Wanneer jy dit saam met Vader doen. Wanneer jy dit doen, van uit 'n openbaring van wie Vader God in jou lewe is. Kom ons sê Vader, ek wil U ken. Ek wil die ewige lewe vandag beleef. Amen. Mag dit sou wees. My broer my sis, en my susters. Ja, ek het dit voorberei, maar ek het sommer net nou in gebed. Ervaar ons moet net eers oor 'n ding praat. Weet jy, ek weet julle ken dit uit die 10 gebooie. Ons is nie meer onder die wet nie. Nee, ons is nie onder die wet nie. Ons is in die wet. Hoekom? Want ons verstaan die hart van die wet. God het nie Ou Testament na Nuwe Testament verander nie. Die Ou Testament was hy rof en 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 Hoofding, ja, ek met die mense in die Nuwe Testament is daai genade. Nee, in die Nuwe Testament het ons die genade verstaan deur Christus aan die kruis. En het ons die openbaring deur Christus om die Ou Testament akkurate te interpreteer. So ja, ek gaan vanaf die Nuwe Testament na die Ou Testament, maar vanuit die openbaring van die hart van God. Want die woord van die kruis is die krag van God vir die wat gered word. Amen. En in die krag van God is dit ook die motivering, nie net die woema nie. Maar die krag van God, die woord van die kruis, die woord van die kruis in sy fondasie is liefde. Hallo? En 2 Korintiërs 5 sê ons is gedring deur die liefde. Ons is gedring deur die liefde en daai dring is hier 'n krag wat in my werk. Amen. Hier's 'n krag wat in my werk en hierdie krag wat in my werk is. Ek is gedring deur die liefde en dis waar die woord van die kruis, die krag van God word in my lewe. Amen. Mag dit so wies vir jou. Want maklik kan jy kan jy krag van frustrasie, die krag van selfs woede, die krag van hollow. Die krag van modeloosheid. Kan ons sê die krag van woluosheid? Woluosheid het 'n krag wat jou oor wat s'n woord word, oor 'n geweldig, oorweldig. En daai krag van moedeloosheid, daai woord van moedeloosheid wat jou neerdruk dat jy geen krag het nie. Jesus se oorweldigende krag, 'n oorweldigende krag wat van jou wegvat die energie wat God jou wil gee. Nee, moenie moenie dat daai krag van moedeloosheid, negativiteit jou oorweldig nie. Hy het 'n krag in hom wat jou kragteloos los. Nee, mag dit nie so wees nie. In Jesus na In Jesus naam. Amen. Halleluja. Die Here is groot, die Here is goed. Nou in dit as ons sê jy moet die hart van die wet ken, my broer, my sus. Onthou julle die 10 beginsels wat ons gesê het. Hallo. Die 10 beginsels. Jy mag mos die Here jou God nie nie lief hê nie of moet jy hom lief hê? Oek, o Godse, jy moet hom lief hê. Nee, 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 nee. So maar maar waar waar begin ons by nommer 1 is die enige iemand onthou die eerste gebod. Hy begin met ek is die Here jou God wat jou die slawe uitgelei het, né? Nee? En ons het baie keer met die NG Kerk en die sisters kerkie het ons was daar fonse arrogansie bietjie gespot oor jop elke Sondag word die wet gelees. Weet jy die wet is nie weg nie. Maar vind jouself in die wet. Nuwe Testament sê as iemand my liefhet, sal hy my woord bewaar. Hy sal my wette gehoorsaam. Maar dit is as hy my liefhet, as hy my hart ken, as hy my hart ken. As hy nie God se hart ken nie, is die wet 'n vloek. Want dan is jy onder die wet en jy is in die vloek. Jou vlees is onder die wet. Wat beteken dit? Jou vlees moet buig onder die gesag van die wet. Hallo. Onder die wet beteken die wet het hoër gesag as wie? As jou vlees. Hy het hoër gesag as die duiwel en al sy demone. So daarom wanneer jy die woord praat, is dit die wet vir die vyand waarin hy moet onderwerp. Hallo? Klaar. In die naam van Jesus, dit wat die woord sê, hy moet daaraan onderwerp. Jou vlees, staan jy met gesag. En jy onderwerp jou vlees aan die wet van die woord. Daar's nie 'n verhouding nie. Daar's net bly stil wat sien mooi eene vir sharp submit. Ek uh, weet nie. Daai vlees moet net hy moet net mooi stil bly. Is ons met mekaar. Maar jou lewe in Christus is in die woord, want Christus is die woord en in Christus moet jy God as Vader se hart verstaan. Moet jy God as Vader. Wie is Vader in die Tien Gebooie? Wie is Vader? En 'n klomp goed wat ek weet wat ek moet doen. Maar die goed wat ek weet wat ek moet doen wat ek baie keer dan nie doen nie, wat ek skuldig voel. Kom ek deel met dit. Kom ek vat die vergifnis en ek beweeg terug van uit net in die vlees wees en ek verstaan in die waarheid ek is in Christus, die waarheid wat my vrymaak van die vlees. Die waarheid wat my vrymaak van die omstandighede, wat my vrymaak van wat die vyand en die wêreld en omstandighede met my wil doen. Hallo Ek gaan Vader God se hart sien in waarheid. Dis 'n plek van vryheid. Vader God se hart vind jy in 'n plek van vryheid. Jy kan daar so, dalk net nie eerskryf. Vader God se hart vind jy in waarheid en in waarheid is daar net vryheid. God wil hê daar moet 'n vryheid wees tussen jou en Hom, waar hy homself as Papa God as Vader God openbaar. Daar wil hy hê moet jy as kind vry wees. Maar in vaderskap te veel maak ons die foute as as ouers wat ons die wet neer lê. Maar vir jou as kind, hoeveel keer het jy gevoel? Hi, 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 hi. Dis net al die moeds en die monnies, al die moeds en die monnies. En later toe jy in die lewe, ek wil sê volwasse geword het, het jy die hart begin verstaan en toe het ons dit teruggaan en sorry gesê. Dalk nie ek, weet nie van julle nie. Maar toe ons die hart begin sien agter dit, do was hy viesgeit of hy kwaadgeite nie hom maar weg en hy vergifnis nie net ek vergewe pa nie maar vergewe my vergewe my toe ek die waarheid agter vaderskap sien my broer my sês ek sien jou vandag met een ding en dit is dat jy die waarheid in vaderskap sal sien want dis van ons groot word dis van ons groot word van ons vaderskap hallo begin sien die hart in dit En dis waar ek en jy ek moes dit maar doen met my pa en moes gaan en sê vergewe my, waar ek nie geëer het nie. En onthou eer is tenspuyte van foute. God sê nie eer jou pa en jou ma wanneer hulle reg is nie. Hy sê eer jou pa en jou ma. En eer is nie waarin jy verklaar dat hulle reg is nie. Nee, as jy moet verklaar dat hulle reg is, beteken dit jy's op die troon en nie Jesus nie en op daardie troon wat jy vir jou gevestig het, het jy die reg om te oordeel in plaas van te eer. Want die oordeelnorgestelde van eer is oordeel. En ongelukkig jou grootste vyand wat jou die maklikste van eer af wegvat, is godsdienstigheid. Die ouens wat die maklikste die vinger kon uitsteek, was die godsdienstige oudtjes. Wat na Jesus die vinger kon uitsteek en wou uitsteek in wou vang want in die vinger uitsteek is ek veilig wanneer ek daai een kan skuldig bevind en ek reg is voel ek veilig ek voel reg wanneer ek reg is ek voel veilig as ek reg is ek voel blootgestel ek kan skaam voel as ek verkeerd is maar aan hy plek van verkeerd wees wanneer ek in gebrokenheid net na god kom kan ek so veilig wees in sy vergifnis deur die bloed onder die Vader my liefhet in die vergifnis van God deur die bloed van Jesus onder die Vader my liefhet sal die Heilige Gees kom en 'n werk in my doen 'n werk in my doen 'n werk in my doen totdat die vrug van die Gees liefde manifesteer. Amen. We brui my, my siss maar hoe kan jy vaderskap verstaan? So in die 10 gebooie, onthou jy al ons het gepraat van 5 en 5, né? Nee. Weer ondervind sweet 1 of 2 of 3, daar sê. Die eerste 5 gaan oor jy en God. Die tweede 5 gaan oor jy en jou medemens. Jy en jou medemens. En tussen jou en God sê God heel eerste in ons verhouding, as ons 'n verhouding het, sê die Here, dan sit ek en jy en niemand meer nie. Hallo, dan sit ek en jy en niemand anders te ni. Uh, is ons nog hier? Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Hoekom? Want daardie gode gaan jou vernietig, my broer, my sussie. So God wil nie hê jy moet vernietig word nie. Koninkryk wat verdeelde sê gaan val. God wil nie hê jou lewe moet vernietig word nie. En omdat God 'n Vader is wat nie wil hê jou jou lewe moet vernietig word nie, weet hy daar is net een wat jou sal lief hê. Daar's net een wat jou sal beskerm, daar's net een wat sy lewe vir jou gegee het en dit is God. En daarom, as jy wil lewe in 'n lewe wil hê wat ewige kwaliteit het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Amen. En daai ander gode moet ons maar vir die Heilige Gees vra. Rondom hierdie 10 beginsels is dit nie ons gaan die antwoord net weet nie. Nee, jy gaan nie. As jy nie die woord in die beginsel vat saam met die Heilige Gees nie, nie die Heilige Gees vir jou jou hart wys nie, dan gaan jy nie weet nie. Psalm 139, nê, laaste vers, tweede laaste. Wat Dawid sê, "Deurgrond my, o God, deurgrond my, o God, en ken my hart." En kyk of daar 'n weg is van smaak. Dit is nie asof die Here nie weet nie, maar hy sê, "Ek gee my oor na wat u sien." En kyk, kyk, Here, kyk asseblief. Maar in daai kyk is dit is dit nie as jy nie die Here vra nie gaan hy nie weet wat aangaan in jou lewe nie. Dit <laughs> nee, is nie sweets so nie. Maar in daai kyk is om te sê: "Wys my dan Here wat u sien." Want u sien. Ek kan nie my hart sien. Hy maar ek kan my hart sien. En deurgrond my oor God, beteken Here, vat daai diepste goedjies wat ek nie van weet nie. Wat my lewe bevark. Ons sê die woord ware ware wat my mislei wat ek nie eens weet wat ek nie eens bewus is van weet jy ek speel volgens die kaarte van hierdie dingetjie ek hier is dit ding hier binne hy beïnvloed my maar ek weet nie eens hy hy steel van my lewe hy steel van my dit wat god vir my het hy steel van my goedjies wat nie van die Here af is nie soveel dinge wat god vir my het en daarom het ek nodig om my vader jy het nodig om by jou pa te gaan sit my broer my sussie en nie wanneer hy vir jou sekere dinge wys vir oordeel te voel nie. Performance is eerstens teenoor vaderskap. Jou grootste performance is teenoor vaderskap. Solank die mensdom nie 'n pa het nie, solank hy nie 'n pa verstaan nie. Great. Want God se God se grootste droom is die nasies wat hom vader sal doen die engele die die biljoene lewende wesens 'n absolute pragt in skoonheid van hemel kan hom nie pa noem nie net die mens en om daai droom te vervul van die nasies wat die nuwe Jerusalem is wat hom vir hom vader sal sê wat vir hom pappa sal sê hallo daarom met die vyand en die hel seker maak die paas is alwesig die paas maak foute die kinders sien net die foute die kinders sal nie die paas eer nie Hallo Dit is so onsaglik belangrik so onsaglik belangrik Hoe moet ons bid Jesus sê begin met vaderskap en jy sê onsse Vader wat in die hemel is Wat is die laaste ding wat ons moet sê voordat daar 'n hele paar honderd jaar stilte is en Jesus kom dat die harte van die vaders by die kinders en die kinders by die vaders moet kom. Jesus gee 'n bietjie definisie vir ons oor die ewige lewe. Die ewige lewe is om die Vader te ken, die een wat hy gestuur het. Ek weet nog my, my sês. God het besluit. Ek wil Vader genoem word. Dan kom ek Heilige Gees Romeine 8 in ons. Julle het nie die gees van slawerny ontvang, die gees van godsdienstigheid om weer te vrees nie, maar julle die gees van aanneming tot kind ontvang deur wie julle roep. Abba, Papa. Die primêre konsep my broer, my sus, is ontdek jou Vader deur die woord. Ontdek jou Vader deur die woord. Amen. En dan gaan hy vir ons paas gee wat foute maak. Hallo, dis nie die Here wat organiseer dat hulle foute maak nie, maar jou pa wat oorlede is, hy het 'n paar lelike foute gemaak. Jy as pa maak foute. En dis die Here. Here, ten spyte van die, die bloed van Jesus, kom en raak my kind aan om ie haar pappa God te sien en te verstaan. Maar om by daai punt te kom, al wat ek hom kan eer, is om met Hemelse Pa my eerste Pa se en my Hemelse Pa sê eer jou Pa. Dan sal ek jou Hemelse Pa jou die land gee wat ek jou beloof het. Maar ek as Hemelse Pa gaan nie vir jou die land gee as jy nie jou aardse Pa eer nie. Hallo Ons moet nog hier. Maar ons kom nou hierdie vyf punte van wat God God sê dit gaan oor my en oor my alleen. Tweede een. In hierdie verhouding sal daar liefde en aanbidding wees. 'n Aanbidding dat jy sal wow oor my. God posisioneer ons so dat jy jou sal wow. Jy sal hom alleen aanbid. Jy sal geen gesneede beeld of enige gelykenis daarvan maak. Julle ken daai tweede gebod, né? Jy sal ge, you will be captured by me. Jy sal in verwondering staan. Jy sal in bewondering staan van wie ek is. En daai, my broer mens sês tot aan alle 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 ewigheid. Sal daar geen boring oomblik in die hemel wees nie, want jy sal elke dag nog meer iets elke ek weet nie wat jy daag gaan noem nie. Jy gaan tot in die trillioene trillioene ligjare gaan jy nog steeds waai oor iets nuuts van God oor iets niets van God, oor iets niets van God. Hallo. Elke volgende oomblik het jy trilljoen mense om nog te vertel oor hoe kan jy wel oor jou God? Mag dit so wees in Jesus naam. Nou. Jy sal die Here jou God lief hê, want ek tot in die duisendste geslag sal ek julle seën, die een wat my liefhet. God het so 'n passie. Hy sê ek sal jou so onsaglik in die geslagte in die geslagte in die geslagte seën as jy my liefhet. Want dit is my passie. Dis my begeerte dat ons hierdie verhouding het, dat jy my sal liefhê soos wat 'n kind sy pa moet liefhê. Want wie moet ek weet? Weer eens liefde, wat is dit? Die grootste gebod. Om die Here jou God liefhê met hele hart. Alles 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 op die tafel. En die so Heilige Gees kom, jou 55, jy moet eintlik van hierdie goed dalk nie skief maar ek dat weet dat julle weet seker algie goed. Romeine 5 vers 5, jou 55, né? Tek 5. I5. Wat is dit? En die Heilige Gees sal wat doen? Die liefde van die Vader in jou hart uitstort. So as jy nie die liefde verstaan nie, ontdek die woord. Gere Heilige Gees, vra Heilige Gees om die liefde van die Vader in jou hart uit te stort. Hallo, en dan die grootste van al die dinge is die liefde. Die liefde is lankmoedig, vriendelik, prat nie groot nie, doen nie al hierdie ander goedjies nie. Bly met die waarheid, bly excited dat God 'n fantastiese plan het vir my daai mens se lewe. En dan bly geloof, hoop, liefde en die grootste van is die liefde die liefde. Die grootste van is die passie van die Vader dat hy so lief almal, ons het baie keer gesê. Sê bietjie so lief. So lief. Nou nog ingeër, so lief. So lief. Die Here het jou nie lief gehad nie man. Hy jou so lief gehad, so dit het sy seun gegee het, dat hy alles gegee het in sy seun, sodat jy nie verlore hoef te gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. He. Hy het nie sy seun gegee sodat jy uit die hel uit kan wees in, en na die hemel toe gaan nie. Nee. Hy s'n seën gegee omdat hy daai passie in hom nie kon keer nie. Omdat hy daai droomwêreld wat hy van gedroom het van van 'n nasies en nasies wat hom pappa God gaan noem. So lief gehad het, so in hom gebrand het. Dit is so in hom gebrand dat hy s'n als gegee het sodat hierdie branding, hierdie passie, hierdie droom in hom vervul kan word. En dit is dat hy jou Vader God kan wees. Men moet my sê, maar God en jou so 'n passie op werk, die onsaglike voorreg dat ons kinders van die allerhoogste genoem kan word. Dat ons op net so dankbaarheid het en 'n respek het vir sy liefde. Maar die vyand uit die hel moet liefde 'n cheap woord maak. 'n Cheap. Arme sye word hy moet hy gekoppel word aan Welles 13 en daardie manipulasie en en wat jy ook al kan kry. Daarom moet daar eerder 'n performance wees van as jy oukei okay is, ja, die Here sal jou lief hê. Maar mag jy gearresteer word deur God se liefde vandag. En in haar liefde mag jy die Vader ontdek, want daar's baie goed wat jou kan lief hê. Jy kan lief jouself lief hê, jy kan jou vlees lief hê, jy kan die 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 wêreld lief hê. Maar vir die wêreld lief hê sê die skrif eens 'n vyand van God, want God se liefde is skoon. God se liefde is mooi. God se liefde is heilig. God se liefde is next level. God se liefde het nie manipulasie in nie. So as jy as jy my liefhet, sal jy my gewooi boye onderhou. Dis nie dis nie 'n manipulasietrek nie. Dis 'n verduideliking van die kwaliteit of kwaliteit liefde wat daar is. Hoesie, kom ek verduidelik jou kwaliteit liefde. Dis 'n liefde waar jou lewe daarvan getuig. Dis 'n liefde waar jy my gebooie onderhou. Dis die tipe van kwaliteit liefde. Dan sal jy sien hoe die Vader jou liefhet en ons sal kom en ons sal by jou woning maak. Johannes 14:23, né? Nee? Almal sê 14:23. Onthou Johannes 14:23. Daar sê: Ja, my boot my susters So vandag as jy aan jou pa dink wat dalk in die hemel is, as jy aan jou pa dink en jy kan onthou al die foute asseblief vergewe hom in jou hart. En dan ook sê Here vergewe my waarkom nie altyd geëer het nie. Wanneer jy vader, jou pa kan vergewe, dan kan jy want soos jy jou pa vergewe, so bid jy dat die Here jou moet vergewe. So met daardie struggle wat jy het om jou pa te vergewe met so 'n struggle word jy hê moet die Here vat om jou te vergewe. Nee, nie die Here wil jou met 'n passief volkomne vergewe nie. Maar daai vergifnis kan net vloei. Wat Jesus sê het ons moet dit so bid. Forgive us those who trespass against us. Hallo? En forgive us as wy vergewe. Vergewe ons our trespasses as wy forgive those who trespass against us, né? Nee. Soos ons vergewe, kan ek dit vat. Maar as ek betryd hou, as ek hierdie ding hou, hoe gaan ek my hand kan oopmaak om hier vergifnis te vat? Net release dit sodat jy kan ontvang wat ek vir jou wil gee realiseer om vergewensinsindheid, daai bitterheid, daai isu. En en wanneer weet jy of jy nog bitterheid en 'n omvergewensinsindheid? As dit so vividly nog daar is, die insidente, die goedjies wat gebeur het. As dit nog so maklik is om te onthou die slegte goedjies wat gebeur het. Dis in jou en jou pa, of die goedjies wat jy jouself moet vergewe as pa, oor die foutjies wat jy gemaak het as dit nog daar is. Ek praat nie van as jy 'n emosie voel van <tie> tenrom of 'n <een> emosie van haat <tie> iner jou self nie. As dit goed nog so so daar is. Want die nuwe verbond sê God ek sal jou God wees, jy sal my volk wees, maar net voor dit sê eers wat? Ek sal jou ongeregtigheid vergewe en aan jou sonde nooit meer dink nie. God besluit om vergeetagtig te wees. Hy maak 'n keuse om te vergeet. Hoekom? Want hy kies om te kyk na die bloed. Wanneer jy kies om te kyk, beteken dit dit word al hoe meer vaag daai, word al hoe meer vaag, word al hoe meer vaag. As jy net op een ding fokus het, "Ag, ag, jy vergeet, jy moet kyk, jy moet kyk." Jy gaan bestuur en as jy bestuur en jy kyk net daar oh, vir daai vir daai windbomb, jy weet Jij gaat een beetje verkeerd rijden, hè? Hallo? Je ver, vergeet niet te kijken op je pad, want jij is zo so gefocust op die windpomp. ons hebben onze competitie gehad in die kaart, van, van hier af tot in die kabel. Dat is worden duizend windpompen, je hebt het geweten. Van hier af tot in die kabel. En dan zie je, kijk, kijk voor jou. Dan zie ik, daar is een windpomp. Nou, ik mag niet als ik zo so mijn kop draai, ik kijk voor je. Ik kijk zo so voor mij, maar ik draai niet mee. Daar is een windpomp. <laughs> probeer uitvang maar in elk geval my broer wanneer jy fokus dan vergeet jy wat daar is of jy kan nie sien wat daar is God fokus op sy liefde hy fokus op sy vergifnis hy fokus deur die bloed van Jesus hy fokus op sy seun en jou in sy seun so as hy jou vergeewet dan is daar geen fokus meer op jou sonde nie daar's geen fokus so hoekom gaan jy fokus op daai ding Hoekom gaan jy fokus op jou swakheid? Hoekom gaan jy fokus op daai intimidasie in daai robbies? En daai isuetjie met daai persoon en die isuetjie met jouself? Fokus op hom. En jy raak alu minder bewus van wat hier is omdat jy net daar kyk. Hallo, daai ouens wat kyk na die ouetjies wat moet land en wat vir hulle moet sê jy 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 daar so by die wat doen met daai torringie? of enie van die, die lughawe. Hy ons in naai lugawens in Schiphol in Holland en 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 uh hier is dit Heathrow daar in Engeland en we na Amerika wat hulle landshoofs vlieë uh ingaan. Da dit moet ouensies wat kan fokus. Wat Abou sê, nee, hallo. Hy kan op niks anders fokus. So as hier so 'n ou koffie drink weet ek kan alright, nou dalk seker raai. Maar alrei, ag, slegte voorbeeld. As hier sou iets anders gebeur, daar loop 'n kakkerot. Gaan hy nie bewus wees van die kakkerot daar nie, want hy's so intens gefokus. God sê ek fokus op die feit dat jy is my volk. Ek is jou God. Vergifnis is daar. Ek sien jou jou deur die bloed skoon gewas. En kom ons geniet hierdie verhouding. Ek sal my beginsels, my wette in jou hart skrywe en in jou gemoed skrywe. Soos jy nie kan sien wat skryf God? Wat is die as as ek besig is met die woord? Wat is God hier die Heilige Gees besig om te skrywe in jou hart? Want mediteer jy op ander rabbies, daar's eene van 'n gees wat iets skryf. Dis nie net jy Jy hou daai gedagtes van veroordeling. Jy hou daai gedagtes van hy swakheid. Jy hou daai gedagtes van wat daai ou te in jou gedoen. Jy hou daai goedjies wat jou pa verkeerd gedoen het. As jy hom hou, wanneer jy daai gedagtes aandink, dan is daar een van 'n gees besig om daai goedjies te skryf op jou hart. Wanneer jy aan die woord dink en aan God dink, is wanneer jy hom nie geleentheid gee om te skryf op jou hart en te skryf in jou gemoed. Jou Pa wil skryf. Hy wil daai brief skryf in jou hart. Hy wil daai brief skryf in jou kop, in jou gemoed, in jou denke, in jou drome, in jou begeertes, in jou visie. Hy wil skryf. Pa wil skryf. Kom ons sien my Pa wil skryf. Laat hom toe om te skryf. Papier praat nie terug nie is baie frietjie. <coughs> Wanneer jy die woord vat dat hy skryf, dat hy skryf. En of jy dit verstaan en of jy nie verstaan nie, of jy dit nie wil wil glo nie, hoeveel in in Oekraïne, hoeveel miljoene in die wêreld vandag. Kan 'n vraagteken agter God die Vader sit. As hy 'n goeie God is, hoekom gebeur hierdie? Hoekom word ouma opgeblaas? En lê vir 'n dag voor dit s'n dood is. Hoekom word die kinders? Hoekom die baba? Se kom dit? Waar is 'n God van liefde? Waar is daai God van liefde? Wat so belaglik is hierdie klomp Christene. Hoe dit dinges het ons gedink ons kan glo in 'n God van liefde. Wat jy weg aan die Here hoor. En hy sal se engele aan gaan en jou bevel om jou te beskerm. 'n Stel muur van vuur om jou wees. <laughs> wat 'n joke. Dit is soveel woorde van wat biljoene vandag kan vra. En as die waarheid nie om omvat nie, waarheid wat jy baie keer nie verstaan nie, want jy seer al verstaan ek dit nie. Kom en sit u waarheid hier in, u waarheid hier in, dat ek in eenvoud soos 'n een kind net u waarheid glo. Hallo. Want ja, want onthou in this world you will have trouble, but I have overcome the world so dat wat. Sodat jy nie trouble het nie. Nee, nie ho dit so gesê. in this world you are left trouble but i have overcome the world so that you are not left trouble uh -uh, i have overcome the world dat in spite of hierdie trouble wat 'n trillioonsde van 'n trillioonsde van 'n trillioonsde van 'n ligjaar is in jou lewe dat in spite daarvan jy ons die ewige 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 trillioene jare wat voor lê saam met my kan geniet as jy net getrou sal bly staan hoeveel in daai sewe briewe in in openbaring in die tyd van tribulasie in die tyd van wanneer geskat word die aarde en alles saammet dit wat in daai tyd ek sien hoe jy volhard ek sien jy wat woon onder by die satan hallo jy wat hier dit gaan ek het gesien dat jou krag min is maar hou vas hou vas hou vas want jy is besig met 'n trilljoonsde van 'n trilljoonsde van 'n trilljoonsde van 'n trilljoonsde kom ek vat nog 'n jaar en sê dit die hele tyd trilljoonsde van 'n lig jaar dis waarmee jy besig is nou gaan ons deur verskillende goed daai impak van jou gebed daai impak van jou geloof as legacy vir jou nageslag wanneer jy daai feit het die empak vir u nageslag vir nageslag vir nageslag daai daai kwaliteit gebed wat gesag het ek wil amper sê dis 'n wolk met gesag dis 'n wolk daai donderwolke jy het vir hom daar's 'n vrees vir jy, jy jy maak seker ons lê die nuus beriggie jy daai wolk is bietjie rof en daai wolk is saturated met god se woord met jou keuses in geloof met jou vas staan op die woord Maar eerens gaan daai wolke so versadig wees en 'n ontsaglike fantastiese reën bring vir jou kinders, se kinders, se kinders en se kinders. Erens in enige een enig van 'n geslag sal God se woord nie leeg na hom teruggekeer nie, maar daai woord sal hiernatoekom. Hy sal hiernatoekom. Soos wat jy in die gees spreek die woord, al gang jy deur die rofste turmoil. Dankie dit God jou geroep dat I war fair omdat in die volgende vyf geslagte as Jesus so lank vat om te kom. Daar is sekere beskerming, daar sekere demoniese aktiwiteite oor jou nageslag gebreek moet wees vir hulle om nie te verwoes te word nie. Maar daفوor het jy 'n roeping om te staan. Dawid het die geveg. Hy veg Filistyne, hy veg. Dit is hy hy hierdie ding met die vyand wat hy moet uitsword. Gaan kyk na sy psalms. Is dit die lewe is net 'n lied. Sy psalms, is dit nie die lewe is net 'n lied. Dis hy verduidelik hoe hy hom daar niks van hom is nie wat hy sê hy gaan deur hel om iemand se te sê. En dan heel aan die einde een vers nie. Maar vir die op wat op die Here wag of maar ek vind my hoop. Maar my sterkte is in God. Maar dit sal gebeur. Maar dan sê dan wil jy sê as jy ons nou na die feite kyk Dawid van die afloope 30 40 50 verse van wat jy gesê het en jy sê hier in een versie maar jou hoop is op die Here, Here sal jou beskerm. Nou moet ek amper sê dis mos nie moontlik nie. Jy het vir ons nou mooi verduidelik vir ons die feite dat dit glad nie so is nie. Hoe kan jy na al dit daai versie laaste versie daas jy moet mess mag aan die einde van die, al jou feite van jou situasie jy die waarheid praat en nie net die feite nie dat jy God sal eer met die waarheid nie met die evaluering van jou omstandighede nie jy kan jou omstandighede evalueer maar jy wil die waarheid verstaan daarom wil jy die omstandighede evalueer en moet dit sin maak wanneer jy by daai sinnetjie kom soos Dawid daai laaste sinnetjie in sy psalm Dan word Iesenieke ter afsluiting lees. Hoe verstaan ons dan nou al die dinge? En jy het 'n dag as jy alles neergeskryf het. En jy eintlik wil sê, liewe magties. Dit is 'n gemors. Han <laughs> vat nou een van daai Psalms, gaan lees hom. En dan sit jy la, dan maak jy daai laaste versie toe en dan skryf wel jy skryf jy magties, maar dis 'n gemors dan gaan dit sin maak. Dan maak dit sin. Dan maak jy dit oop en dan daai sinnetjie wat David geskryf het, maak nie sin nie. <laughs> As jy lê met my, maar beskerm jou met die waarheid. Die waarheid gaan jou vry maak. Die waarheid. Maak nie saak wat jy ek jy sal staan op die waarheid, jy sal staan. Jare u doen dit, u doen dit, u doen dit. Maar alsou daar geen callers, alsou daar geen honder, alsou daar geen Drywel, sou daar niks nog dan sal ek hebel in die Here en met die God van my heil, want ek het my op my skansmuur gestel, die wagtoring. Ek het my bo my omstandighede gestel. Ek het bo in hierdie toring geklim, bo my omstandighede geklim en ek het sê ek sal sien. Ek sal sien wat God in my sê. Ek sal nie net hoor nie, ek sal sien. Dit was hy, ek sal insig hê. Ek sal sien wat hy sê. Kom ons sê ek sal sien wat hy sê. Want ek kies om te gaan staan bo my omstandighede. Ek sal in my wagtoring klim. En ek sal bo my omstandighede staan en ek sal daar en daardie plek sal ek staan totdat ek sien wat hy sê. Mag God jou help met dit. Maar wanneer jy daai daai feit feit met betekkie met van daai vyfhande. Wat kom Salomo? Wat kom Salomo? kom ons sê koningskap en al en en alles is daar. Hy het nie 'n geveg nie. Daar's sekere gevegte wat jy in die gees moet veg sodat jou kinders en jou kleinkinders nie daai geveg hoef te veg nie. Na sekere Goljats wat jy moet doodmaak sodat hulle nie kleintjies kry. En jou kleinkinders 50 Goljats moet vech nie. So môre, my broer my sês mou nie oor reg Goljat kom in die naam van die Here met waarheid. Jy kom na my met feite, ek kom na nie met jou na waarheid, met waarheid. Jy kom na my met feite. Spies, alans, dit, a lance, that that erie nou, al die oulie gutjies. Jy kom met my na, met al daai feite. Ek kom na jou met waarheid. Ek kom na jou in die naam van die Here. Hanteer jou reëse môre met waarheid. Hanteer die feite môre met waarheid. Want dit wat Dawid met Goliat gaan doen het. Hy het daai feite met die waarheid hanteer en daai waarheid gaan jou altyd vrymaak. Jy gaan nie vry wees wanneer Goliat val nie. Jy kom klaar met vryheid in Goliat se situasie. Môre kom jy klaar met vryheid, die vryheid van die woord, die vryheid van die waarheid. Jy, die woord het jou nie om jy Goliat verstaan het meer vrygemaak nie. Jy het die volheid van die vryheid in jou, want jou vryheid is in God en hy is die waarheid. Helfte van Christus is in jou. Nee. Die volheid van Christus is in jou. Die volheid van die waarheid. Die volheid van die vryheid van wat in die hemel is, is in jou. Kom ons sê die volheid van die vryheid wat in die hemel is, is in my gees. Dit is nie spookies spiritual nie. Dit is dis die waarheid. Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hallo ag kies jy weg die waarheid in jou lewe en die waarheid sal so jou vry maak. Sodra hy woon volledig in jou in jou gees. Probleem is net hierdie sieletjie wat net in lyn moet kom. Die denke wat ek moet vernuwe met die waarheid. Sodra die waarheid my gemoed beheer sodra die waarheid die vryheid in die waarheid jou beheer. Jy's vry, jy's vry van jou omstandighede. Uh, uh, hoe? Nee, jy's uit jou omstandighede. Nie. Maar jy's vry van jou omstandighede. My broer en my suster onthou dit. Jy sien netwendig uit jou omstandighede nie, maar jy's vry van jou omstandighede. Jou omstandighede is nie jou God nie. Jy sal nie daai god van omstandighede dien nie. Dit beteken jy gaan nie meer op hom fokus as op God nie. Jou fokus in die omstandighede is God, want jy sal voor God geen ander afgode hê nie. Hoe kan jy afgod hê? Deur te veel deur meer van jou omstandighede te praat. Dat jou omstandighede jou emosies meer bepaal as God. Jy het 'n afgod. Moenie ander afgode voor God se aangesig hê nie. Dat jou frustrasie jou meer beheer. Jou frustrasie jou geloof beheer. Jou frustrasie jou woord beheer. Jou frustrasie hoe jy dinge sien. Jou frustrasie jou energie, jou frustrasie jou jy... OK. Jy kan ander afgode voor sy aangesig hê. Want voor sy aangesig sit jy hierdie afgod van frustrasie, hierdie afgod van vrees, hierdie afgod van negativiteit, hierdie afgod van hoe reg is jy en hoe verkeerd is die ander een. Nee, kom ons hê dit gaan nie meer so wees nie. In Jesus naam. So hierdie Paal van jou, hierdie Vader van jou sê vir my: "Geen geen, geen ander een. Dan sal die lewe eenvoudiger wees, my broer, my suster. Dan sal die lewe baie meer eenvoudiger wees. As ek hier God en die ander 40 afgode almal moet na uh, tipe van voorgang, vroeg sig daarom. Kom ons maak die tafel skoon. Kom ons maak die tafel skoon sê die Here. As ek en jy. En tweedens, daar's passie en daar's 'n aantrekking. Daai aantrekking is aanbidding. Hy passie is liefde. Dan gaan 'n passie en 'n energie wees in hierdie verhouding sê God. En hierdie passie energie is liefde en hierdie aantrekking, hierdie cap to be captivated gaan aanbidding wees. Dan is hulle liefde en aanbidding wees is die tweede gebod, die derde gebod. Jy mag die naam van die Here in jou nie God nie eilik gebruik nie. Amazing. Moet iemand nie in in 'n in 'n fliek en as hy fees is, dan sê Boeda warmd Wat hier die duivel ombloot die ware 10 rand want daar's nie 'n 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 valse 11 rand nie. Daar's nie 'n valse 11 rand nie want daar's nie 'n egte 11 rand. So daar's net een naam wat jy moet probeer verneder en dis die naam van Jesus. Daarom ek is geskok dat vir die all ages movie som op die all ages movie gaan hulle dan van Jesus gebruik dat dit nie noodwendig gesien word as 'n vloekwoord nie. Wag, mag die Here ons help. Amen. Amen. Ja, mag die Here jou wys. Mag die Here jou wysheid gee. En wanneer jy onthou julle, ek het hom nou 17 keer al vertel hierso, maak of jy dit nie gehoor het nie. Toe ons ons wel by die klaspalle sit en ons moet die pa laaste paar uh uitklaring kry sodat ons uh, uh die permit het om 'n skool op plaasgrond te bou. Ons is daarin ons sit by hierdie ou en hy hy begin met yes yes. En so hy sou begin met yes, yes. soos ek ja, hy is jou god. Hy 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 is baie lief vir jou. In elke keer wat hy dit sê het ek hom gegooi. Ek sê ja, hy's lief vir jou. Ek sien jy praat baie met hom en baie en die man is nader aan so ongemaklik en en nader aan dat jy nou so 'n bietjie half uit dit uit. Ons sê jy jy moet nou half ja, jy moet jy moet met hom praat, maar maar praat net bietjie meer gefokus met hom. Jy moet just, you know, he so loves you. You must just take time with him in the word when you call his name like that. You must just do it with respect and then he's very good. Then he's very good. Ek dink daar moet nooit vergeet nie. Ek glo So my room assist as iemand die naam van Jesus gebruik, dan gebruik jy die geleentheid. Whatever the enemy meant for evil in die ou se se lewe, God will turn it for his good because you will stand for that principle. Dat God gaan dit in goeie laat meewerk. <laughs> nou daai man wou en volgende keer dat hy Jesus sê hy's waar Jesus is lief vir my en hy het staan, hy's opgewond oor my, hy wil met my praat, hy wil my God wees. Hy sê alles van my gegee en jy gooi daai woorde as daai manne doen. Hallo, uh, jy mag nie naam van die Here jou God nie eilik gebruik nie. Wat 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 die skrif sê wat die hart van volles loop die mond van oor, né? Hier kom uit wat hier gebeur. Wat sê God, as ek en jy alleen, wat sê God passie en been captivated lof aanbidding uh, uh, en liefde, derde een, jou hele hart betrokke met respek vir my. As jy my respekteer met jou hele hart, dit beteken jy sal nie die naam van die Here nie eilik gebruik nie. Jy sal die naam van die Here nie eilik gebruik nie, want hier is die oorvloei van die hart. In jou hart sal jy eer respek hê vir my. Die vrees van die Here sal in jou wees, want dit is die beginsel van wysheid. Die beginsel van wysheid is die vrees, is die vrees van die Here. Dis die vrees van die Here. Hier sal in jou hart so 'n respek wees vir my cause when you lift him up you will deal with your enemies. Hy gaan nie jou enemies veg nie. Wat doen Dawid eintlik? Hy kom en hy het respek vir God. Hy sê net jy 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 verstaan nie wie jy uitdaag nie. Ek kom na jou toe in die naam van die Here en jy weet nie wie hy is nie. Jy kom na met al die goedjies. Ek kom na jou in die naam van die Here en hoe durf jy? Hoe durf jy? Hene? Die skrif sê jy durf jy how dare you. Bom. In die slagordes van God. Hallo. Sou jy verhoog God? Jy verhoog God voor 'n Goliat en hy Goliat sal val. Dit is nie die klippie nie, dit is nie sy skiel. Eerste, met die slingervel nie. Hy kom met 'n openbaring van wie God is. Hy kom met 'n respek vir God. En omdat hy God so onsaglik respekteer, kan hy nie verstaan waar hierdie Goliat die guts kry om hierdie God uitdaag nie. Kom as ek, anders, ek dink aan jou denke, anders, ek dink nee, seker. Dink met jou denke anders te oor jou situasies en en jou toekoms. Dit moet dit gaan nie daar verander en dan besluit nie. Verander nou, verander hier, verander hier waar jy sit. Hier waar jy sit wat jy hoor, besluit nie jy stem saam of dis oulik of hy nou spreek en blabla. Vaar dit in werking wanneer jy hierso sit. Wees werksaam hier binne met die woord. Hallo, dit wanneer jy uitgaan, het die woord klaar gewerk in jou sodat môre die stap is anders te want die kop is anders te. Amen. Laat reg ons. OK, ons klein intjie. Eers die een was is ek en jy alleen in hierdie verhouding vir kwaliteit. Tweedens daar's 'n passie, daar's 'n energie, daar's 'n aanbidding. Da's jy sal my alleen aanbid en dan sal liefde wees. Derdie een, jy sal respek vir my hê van jou hart. Daarom sal jou woorde met sout opsprinkel wees. Daarom sal jou woorde hallo. Nie my naam uitlik gebruik nie. Dis die derde een. Die vierde een, gedenk die Saterdag dat jy dit heilig. Jou tyd is myne. As God sê dis tyd en hy sê 6uur, jy dit is nie nou tyd vir dit nie, as ek en jy Ons God sê jy vat hierdie week af en jy gaan dit doen. Of God sê dis tyd om dit te doen, dis tyd om dat te doen. Tyd is nie 'n verskoning. Te veel is ons tyd in 'n verskoning. Dan word dit 'n afgod. Daar's nie nou tyd nie. Ek is nou moeg. Ek daar's nie nou tyd nie. Dis hoe ek nou wil rus. Dis hoe ek nou dit wil doen. Dis hoe ek nou dat wil doen. Hallo. Nou kom jy so in Afrika en hoor jy van 'n ou wat 30 kg geloop het om by die konferensie uit te kom. Hier in Madagaskar, ons daai ouens hulle het die hele week gevat. Want ons vir jare konferensies gehou dan dat hy hele week gevat om daar uit te kom en hy gaan 'n hele week vat om terug te gaan vir hierdie 3 dae konferensie. Hallo, men daai so verwagting dat God hier sy woord met hom gaan praat. Nie 'n verwagting dat ons so oulik is nie, maar so 'n verwagting dat God en daai en God ontmoet hom op 'n heel ander vlak op 'n ander vlak as jy 'n ander man. Hallo? Kyk wat doen jy met jou tyd en dan gaan jy weet wat is prioriteit. Dan gaan jy weet wie is wat en wie is die prioriteit in jou lewe. Maar as tyd die verskoning is, hoekom jy nie by die woord kon uitkom of wanneer jy by die gemeenskap van die heiliges wanneer ons bymekaar is wanneer jy saam met iemand die Here kan loof, wanneer jy saam met iemand kan bid. Hallo, wanneer jy tyd dat dat, dat hyso in jou kop is daar tyd jy en God jy ry in daai kar hoekom kan jy nie in tale bid nie jy kom sommer meer gefokus meer akuraat daar by die job aan of daar by daai volgende afspraak jy bid in tale en dan kom jy in die afspraak en jy wou daai man uh, iets uh, gee him a run for his money is dit die gesegde ja jy wou vir hom iets mooi gesê en ewe skielik is die wind uit jou seile want die wind van die gees het iets anders gedoen in jou gees. Hallo. So doen maar die tale, doen maar die tale. Doen maar die tale, my broer, my sus, dis 'n uh, toe ek daai Grieks vat, julle ken story, ook daai storie, maak of julle hom nie gehoor het nie. Wie onthou die een van die Griekse en die tale bid? Baie dankie. Een. Goed. Wat ek op Bybelskole is nogie kry haar begin niks en uh en ek swat Grieks en ek sien hierdie visie van die twee boontjies in 'n oprit en 'n posbus 31A. Wie onthou hom nou? Daar's hy, daar's 313A. En anders meer sien ek hierdie visie. Ja, ek sien elke dag visies nie. En hierdie is maar een van 10 wat ek so helder gesien het en dan as ek voel dis die Here heel moontlik begin bid, en taalebit en dit As dit nie van die Here af is nie, instruction gaan hy verdwyn. As dit van die Here af is, gaan hy nog duideliker word. Bitentale en al hoe helderder en ek besef en ek sê Here, hoe hoe feel da, gaan ek soek aan hierdie bloufontein na hierdie huis, twee boempies, die twee boontjies, daai begrafnisslang boontjies en 31A in 'n operate. En uh, en ek besef naderhand net ek moet maar klim. So ek dink in die volletjie uit. Ek sê Here, waarheen toe ry ek? en ek ry ver or aan jou meisieskool, or aan jou meisieskool, kom daar. Draai daar ry so jy so op aan jou meisieskool en ek is net so ver by die eerste straat en hier is die daai straat en ek eindig gaan en ek sien oeps, kuilte cool sak. Dan sê hy, hey, hy gaan ons nou 'n sirkeltjie maak daar. Dit wel, ons sal nou weet. Kom daar in die in daai areakie net kyk links. Maak eens hoendervleis, twee boontjies opretd 31A, posbus. Hierre alrei, jy wil iets doen <laughs> in hierdie plek. Want toe terwyl ek opstap sien moet jy hart vir die Here gee, vrou moet jy haar hart vir die Here gee, uwelik. Dis alrei, alrei. Nou vra vir die tannie, man, hoe gaan dit met, met die mense wat hier bly? Hoe gaan dit met die huwel me, hoe gaan dit lyk hulle vriendelik en of Ja, dit gaan goed ek tog. Wel, maar die Here hier kom 'n vrou aan met 'n oordenklike kar. Nou kom aan. Wat gaan jy nou wat, hoe gaan jy nou vir hierdie vrou verduidelik? Hè? Weet jy ek het sit in Grieks so, wat hoe sien ek 'n visien terwyl jy hele kieslye my presies na toe doen. Wat's die kans? So ek het probeer my bes hoe ook al. Die vrou het my so aangekyk sê bel my dan nou, maak ons 'n afspraak. Maar ek weet dit gaan net weer staan nie belang nie. Pssst. Toe word ek baie dame wat my fisiologie werk. Dit het die superintendent geweest van Universiteitshospitaal en haar man was die dekaan van die mediese fakulteit. OK, hy's nou in die hemel. Ons kan maar praat. Maar in elk geval. Ooh. En ek hoor toe ek dingetjie of 2 of 3. Toe dit ek nou meer glo, toe besluit ek ek gaan nie bel nie. Ek gaan nie da opdag. Ek gaan nie na opdag want anders gaan sy mos nou sê nee, dankie. Dagte op sien maak die deur oop, sy kom af met die trappe. Uh, die so, fie, en die trappie hier sou sy, sy groet, en sy groep en sy sê net ek het jou gesien, jy gesê, kan nie dit hier aankom, jy moet met my my bel en afwag want ek sê die Here het my iets gewys van jou seun. <laughs> 10 minute, 10 minute. Ons sê 10 minute. En ek begin praat en ek weet net wat julle Here vir my wys te oor die seun. En hier krak hy maar op. Hy begin die seun hail langs vir die kort hier hierdie matriekseun sy hart vir die Here. Ek het nog nie amen gesê nie. Hier begin hierdie vrou uitpak oor 2 ure. Onthou 10 minute. Begin sy hier vir 2 ure uitpak. En op die ou end kom ons laat jy net alles oorgee en jouself vir God gee. En eh uh, great, sy gee haar hart vir die Here. Ek sê, waar's die man? Ja, nee, hulle is nou besig om te skei en hy is nou daar in eh uh, Daar, die H, die, daar, so in, in, daar so, in die ha. Uh, wat is hier hewelsig? Alles daarso in in hewelsig. Gaan daarso in hierdie eh wat sê Dr Kat? Wat? Dit nou, Kat nou. In ehm hier kom ek. Is 'n sie professor Funny, die dekaan van die, die, die mediese fakulteit. Nou jy kan sien waar klassifyer hy my in een of van 'n psigotiese psigiatriese kategorie, you see die van Boekie sê dit probeer hom so plat as moontlik maak, so min geestelik as moontlik en daar uitgekom by juffrou uitgekom en here dit hy leun so vorentoe en hy sê meneer van Heiningen jy verwag seker nie ek moet jou glo nie. <laughs> ha ek lag toe nou maar net ek sê nee ek verwag nie jy moet my glo nie, maar dit het, het regtig so gebeur. En uh, lank gepraat en dan sê dankie meneer van Heiningen en dan lê ek nou maar net stil. En uh, O, oh, slaait hom nou af. Tot op 'n punt dat ek voel ek moenie verder dit pus nie. Ek het net vir hom gebid en gegaan. Gegaan en ehm uh, ja, hulle is toe nie vir soen nie, maar ek het gehoor ewe skielik is daar Bybel op haar tafel en net sy inges aangesluit by so 'n geestelike groep en toe nou gehoor by iemand wat Katnel geken het en prys die Here. En voordat hy hemel toe is Hallo. Ja, dit klink blykbaar by God uitgekom het. Ek toegehoor. het toe gehoor. Dit was my wel great om dit te hoor. Maar wat ek wat ek net met dit wil sê my broer, my suster, selfs in jou omstandighede van sit in Grieks wat as jy God se stem hoor, verhard nie jou hart nie of en verhard hart is nie hart is ek sit my hart op iets anders. So hy se hart teenoor wat God sê want my hart is in iets anders. So my hart is toe vir dit wat God sê. My hart is nie oop vir wat God sê nie. Dit is wat raai verhard beteken. Beteken nie net, jy is hardkoppig en sit met betryd in al hierdie goed nie. Hallo, vandag my broer, as die Heilige Gees met jou praat, laat jou hart sag wees. Want God wil hom openbaar as Vader. As Vader. Virkom sie weet dit ons nog 5 of 10 minute, né? Nee. OK. Kom ons kyk. Eers een, dis ek en jy, sê die Here. Tweedens, daar's liefde, as 'n passie en daar's aanbidding wat jy verwonder sal staan oor my tot aan alle ewigheid. Derdens, daar sal 'n respek wees hyso. Respek wees oor hoe jy my naam gebruik. Daar sal 'n respek vir my vir jou God wees. Vierdens, jou tyd is myne. Wat ek vir jou gee, tyd is 'n gawe wat ek jou gee. Tyd is 'n geleentheid. Tyd is nie 'n verskoning. Maak seker wat jy jou met jou tyd rond van dag is die lewe Christus in die sterwe wins. OK. Dit was nommer 4 en nommer 5 eer jou vader en jou moeder. O, oh, maar dan sê dit mos nou klaar meer mense, nee nee, net gaan nog sien wat God wil doen. Sy afdeling van hy 5. Sy het hy af met 'n belofte en hy sê: "Eer jou pa en jou ma en jy sal die land beerf wat ek vir jou gee. Jy sal jou bestemming kry as jy eer in plaas van oordeel." oordeel, dis hoe generasievloeke gebeur. Bitterheid word soos 'n kanker in jou lewe. As jy generasievloek wil hê, jy sal nooit so wees nie. Jy sal 10 keer erger wees. Steek uit die vinger en jy sal 10 keer erger wees. Eer en jy vat die legacy wat van Abraham af beloof is. En oupa groetjie en ouma groetjies se groetjie het gebid en daar's niemand van die nageslag wat in daai gebed was soos 'n wolk hang. Daar's niemand wat daai vervulling erong net in daai dit wat gebeur het nie maar God sal nie daai woorde leeg na hom toe terugkeer nie daai gebeure dit wat hulle gespreek het dit is daar en jy wat kies om te eer al het jou pa 'n 100% mislukking gemaak maar jy kies om te eer vat jy en ontvang jy dit wat vanuit die generasies afgekom het en ontvang jy deur te die eer dit en hardloop in die beloftes en hardloop in die Kanaan in wat God vir jou het saam met die gebeure en die spreek en die en die in 'n tersessie van geslagte wat vorentoe agter jou lê. Hallo? Is ons nog hier? Vir 400 jaar en voor dit, vir hoeveel jaar? Ag, ah, God het vir Abraham dit beloof, die land Kanaan. Ek dink nie Abraham het niks gebid nie. Ek dink nie Abraham het nie geglo nie. Dink nie Abraham het dit ah, nie gespreek nie. Abraham, Isak, Jakob en al, dis al na Jakob vir 400 jaar, 430 jaar in in Egipte sou vir wat dit gespreek het. En hier kom hierdie generasie. Hulle mors dit eers af want hulle gaan eerder oordeel vir Moses, oordeel vir Joshua en Caleb oordeel en en kyk net na die feite en sê jy het ons hier uitgebring om te sterf. So ons ons konklusie, ons logika is daar's nie waarheid nie, daar's net die feite. Maar 'n nuwe generasie, God, kom ons staan op die waarheid. Kom ons staan op die beloftes. God het beloof. So hierdie feite, hierdie reis, hulle is ons kos en die lig van hierdie waarheid van God se beloftes is hierdie reise net ons kos hierdie intimidasie is net ons gaan net groei deur hierdie goedjies. Hallo en dit word die generasie wat die beloftes gaan besitneem maar wat die vorige geslagte voor vertrou het, geglo het, gebid het, die wat gestaan het wel. Dit word vervul in hierdie volgende generasie. Loop dit in. Loop om hierdie gesing 'n bietjie, skree 'n bietjie, bom. Daar se God. Hallo. Esos weet mekaar. Net waar vir jy nie 'n skiel het nie. Jy het nie 'n skiel om hierdie goed te vat nie. Maar op die mees belaglike wyse. My broer en my susters gaan daar soveel beloftes en vervulling gaan in jou lewe. Mag dit so wees. En vir jou kinders ook. En hulle kinders tot narens. Dat hulle onder hierdie goeie net loop. En hulle het ingegaan, hulle het nie die reëse geveg nie van Kano. Hulle het nie die geveg gehad met die reëse nie. God het hulle gesorg. Daai goed het jy mekaar geraak, mekaar doodgemaak en weet nie wat alsgroei nie, né? Hallo. Maar jy staan, staan in geloof. Ek sê my sis, dis die vyf oor jy en God. Dan is daar vyf oor jy en jou medemens. Alles wat jy mag, alles wat jy nie mag nie. Maar onthou wat ons gesê het, dis nie net dis nie net wat jy mag en nie mag nie. God sê, ek sal jou beskerm. En hoe ek jou sal beskerm is jou medemens mag jou nie doodslaan. Jou medemens mag nie hulle verhoudinge met jou verbreek nie. Jou medemens mag nie van jou steel nie. Jou medemens mag nie valse getuienis teen jou gee nie. Maar jou medemens mag nie jou vrou of enigiets van jou begeer nie. Hallo. Dis hier 5 geboye van mekaar, want God se begeerte vir jou is dat jy 'n lieflike lewe in jou geestelike en in jou fisiese familie sal hê. Verstaan julle? Julle verstaan hom reg. Maar ek bedoel dieselfde vir jou. As jy doodslaan wat Jesaja sê, sal jy maai. En doodslaan is nie jy gaan môre uit en gooi hout dood met 'n klip nie. Dood teen lewe is in die mag van die tong. Spreuke 18. Jy mag nie doodspreek oor ander nie. Jy kan nie sê die government is almal net korrup nie. Jy spreek vloeke man uit die hel uit. Jou tong is die hel uit aangesteek as jy jouself so regverdig. Daar's Josef, daar's Daniëls, deur er God geroep in daai plek. Jy spreek dood oor oor Daniëls en Josef wat geroep is. Ja, daar's ouens wat wat korrup is, rot korrup. Maar weet jy hoe groop as regter? Jy's geroep om vir die regering te bid en jy bid die waarheid oor die gemors. Jy bid die waarheid oor die gemors. God kom met u vuur en en brand al die robbies uit en die robbies is nou nie mense nie brand al die robbies uit die mense hallo uh, wanneer jy mense is jy's God gemaak nie deur die duiwel in die hel nie hallo maak seker jy vervloek nie jou teste nie met die rabbies wat daar buite gebeur nie en jy's die grootste sakker die ou wat korrup is hy's baie slim hy weet hoe om 'n klomp miljarde te steel jy's stupid As jy hy staan in hom oordeel. Jy is die stupid een. Wat maak dit jy armer gaan wees en jou bestemming verloor en jy vai moet gaan staan en doodgaan vrek in die woestyn. En daai ou met die miljarde sit nog steeds met sy graaf. Want hy was baie slim in die vlees, same die met jou duiwel met geldgierigheid as wortel van alle ewelf. Hy was baie slim. Jy staan in die waarheid. Hallo, maar moenie stupid wees nie. Ons was, ons gaan nooit weer wees nie. Amen. So, ja, hy gaan nie instub uit en jou destiny vervloek omdat hulle korrup is. Dis jy wat jy hulle oordeel. En volgens die feite is jy reg. Maar God gee jou nie reg om te oordeel. Jy onderwerp aan die waarheid wat sê met die maat waarmee jy, sal, jy gemeet word, met hoe jy oordeel sal jy geoordeel word. En jy trek die rabbies wat in die regering gebeur, trek jy in jou lewe in. Vir wat? Wat? Hulle moet meses wees versigtig. Wees versigtig. Jy mag nie doodslaan nie. Niemiet veral met hierdie tong mag jy nie doodslaan nie. Spreek die lewe, spreek wat God sê, bid die waarheid wat die nasie sal vrymaak, wat die government kan vrymaak, wat mense kan vrymaak. Amen. Mag jy doodslaan nie. Jy mag nie eggbreekpleeg nie. Dis nie net jy en jou vrou nie, jy en jou kinders, dis jy en jou boetie en sussie. Jy mag nie eggbreek nie. Jy mag in daai verhoudinge nie uitgaan in jou ja, is jou ja en jou nee is jou nee in verhoudinge. As jy ou jou seer gemaak het, wip jy jou en jy beskerm jou is nie waarheid. Vraat jy sal saam met jou bott en jou sist. Nou, ek sê nie jy moet 'n intieme verhouding met liewe land almal hê jy moet jou jou binnekant deel met almal nie. Nee, dit is nie so nie. Maar staan 'n kwaliteit verhoudinge. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie steel nie. Hallo. Jy sien na ons En seën ons ons het altyd gesien onthou julle van Brandfort se se supermarkete het ons gepraat. Nee, die Here gee vir jou die geleentheid Brandfort stoep gemaak het. En ja, maak jy oop en die Here seën jou en en vier ander die potjetjies maak dit en hierdie ouetjie om die hoek en daai ou wat vir, wat vir 25 jaar 'n besigheid al het, hulle gaan maak toe. Hulle maak toe hoekom? Want die Here het jou geseën. Daai ou wat vir 25 jaar gebid het en en nou net presies genoeg geld gaan hy om sy kinders twee kinders 'n uh, universiteit te stuur en hy het van die oggend 5uur het hy gewerk tot vanaand 10uur en my eers 'n uur gebid en hy het, en hy het voor God gestaan met sy kinders in sy opregte manier al is dit in 'n kerk waar daar nog tra, sterk tradisies is het hy opregtig voor God gestaan en jy kom en jy maak hom toe en jy sê o oh, god het my geseën jy mag nie van jou naaste steel nie jy beter hoor by God hoe jy jou besigheid moet posisioneer. En wat kan jy na daai ou toe gaan en sê: "Wil jy nie meer dit verkoop en dit verkoop nie? Dan verkoop ek nie pompoene en narcisse en uh wat lemone nie. En eie. Dan verkoop jy dit meer, dan jy fokus meer op dit en ek fokus nie op dit nie." Wauw, wat hoe kan God raak daai man, seun? Hallo. Op baie meer maniere as net die ching mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou nasies naaste spreek nie. As jy eers eens hier in hier wat jy rabbi's glo oor iemand anders te. 80% van soveel verhoudingskrisisse het te doen met misverstand, maar wat die persoon dit wat in die hart is, nie reg gekommunikeer het, nie reg oorgedra het, die gesig het soos 'n vark gelyk, maar ja, in die hart wil jy nie 'n vark wees nie en die ander in opvreed nie. Maar hallo maar van hier af tot daar in in die huwelik of in in die verhouding of in daai verhouding en op die ouend glo hierso kom rabbies jy mag nie false getuienis in Johannes spreek nie maar hoe vat jy dan die false getuienis van die vyand of wat hierdie ou spreek en hierdie ou sê weet jy daai dat en jy sê skari agter daai persoon agter daai leier agter daai kind agter daai skari agter daai hoe oh, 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 Jy kan 'n klomp goed glo, maar die gif gaan in jou bly. Dit gaan nie eers eens na hom toe gaan as jy die rabbies glo vir hom nie. Ag, ons het 'n ondersteuningsgroep, ons bid. Ons bid vir daai ons bid vir die hierdie een en nee, nou. ons bid vir daai pastoor, nou nie ek nie, ek kan nie, nie foute mos nie. Hoor agats, daar kom jy oor ja. <laughs> Daaiena. En, en ons is so geestelik want ons bid nou teen hierdie ding. Maar die ver lag vir jou. Van uit gebeds is 'n klomp rabbies dan is nie eens die waarheid nie. Die Hallo? Ons moet vir mekaar bid en as ons foute sien, dan is daar een ding, jy moet as Here help my want ek kan 10 keer erger wees. As dit nie vir u genade oor my lewe is nie, gaan ek daai fout 10 keer erger maak. Jy weet, daai Nadia was so cheekie is. Maar mamma sê sy is nooit cheekie nie. OK. Maar ek sou iets sou doen as hy sy sjen tjie, maar as ek net, ek breek nie teenoor as hy so tjie wees. Dan gaan ek 10 keer meer tjie wees en arrogant wees, oor sekerig goed. Dit gaan sommer ontwikkel in arrogansie nie meer my tjie is. As nogie fain jy ook kry om dit te doen, dan trek jy al die robbies van die stad aan en al die vlees en al die trek jy na jouself toe jy sit om aan dat die kanaal oop is om te kom. Jy doen dit en jy's beskerm. Jy eer jou moeder en jou sussie, jy eer daai kerk. Of daai kerk nou regloop of nie regloop nie, of daai of daai ouens nou klomp foute het of nie foute het nie. Jy eer hulle want God het hulle gemaak. So jy as jy sit my broer, my sussie. Ja, kom ek sien dit nou Martin en dan is ons klaar en fassige teëness. Aanvaar dit nie, aanvaar net wat die woord oor jou sê. Amen. Dit is so belangrik vir ons wat ander mense oor ons sê. Dit is so belangrik oor die kinderstories. Dit moet ophou belangrik wees. Ons moet hoop wees vir inspraak. Maar ek kan nie, ek gaan as jy van sien jy is so bewus van wat ander mense van jou sê. Hy gaan jou versmoor dat jou hele lewe net gaan gaan om te probeer alright wees en te help te regverdig. En dis baie keer die nou paas ouerskap wat jy voel ek is onregverdig behandel. Baie glo dit, maar maar dit het nie so gebeur nie. Dit het nie so gebeur nie. OK, moenie jou toekoms vernietig nie. Moenie jou toekoms eer hom omdat God so sê, nie eer hom omdat hy reg is nie. Alra, en die laaste een was mag jy Jonas se goed begeer nie. Hoekom? Psalm 27:4, né? Een ding het ek van U begeer dit sal ek suk dat ek al die dae van my lewe in die huis van die Here sal bly en sy lieflikheid sal ondersoek in sy tempel. My begeerte is in God. En dit beteken as ek ek jy begeer om sewe dae sewe dae hierso te sit nie asseblief nie. Dis nie wat jy begeer nie. Dit is daar waar jy beweer dat God die senter sal wees. Ek begeer om God en sy lieflikheid te sien, te aanskou in my omstandighede, in my werk, in my verhoudings. Ek begeer om God te sien en sy die lieflikheid te sien in 'n area waar ek verstreerd voel, waar ek voel ek gaan opgee, waar ek voel ek gaan iemand frekslaan, wat ook al. Ek begeer hmm, om God daar te sien. Want anders gaan ek vlees en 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 klomp gemors sien. Hallo, enet ek van u begeer. Begeer God. En ek kyk nou maar. Ek weet as jy daai Ferrari of daai Bugatti of daai Vatican of naby ry. Dis nou nie begeer om om Jesus in dit te sien en hoe Jesus met die Bugatti na jou toe ry nie. Dis nou nie wat ons sê nie. Duidelik. Hallo. Maar om begeer om om te sien nie. Here seën daai man dat sy hart nie in die boekati wees nie, dat sy hart by U wees. Anders storm uit. Hallo. <laughs> Ais ons met mekaar. Ag my broer, my sus, mag jou hart by hom wees. Hy mag hier begeerte hê om hom te sien in elke situasie om te sien hoe hy prakties, prakties daar is. So dis nie net ja, jy sit aan sy voete definitief. Maar gaan dan gaan werk jy saam met God om bou sy kerk in sy koninkryk. Amen. Prys die Here. Dankie Here. U is 'n fantastiese Vader. U is 'n fantastiese Vader, Here. Vergeef ons waar ons baie keer so na u woord gekyk het en dan eerder net frustreerd gevoel het want dit baie goedjies maak nie sin nie. Here, as u sê, drink my bloed en eet my vlees, Here, dit maak soveel keer nie sin nie baie goedjies. Maar Here help ons dit aan die einde van die waarheid uh, ja Here is daar vrymaak. Aan die einde van die waarheid is daar vryheid om u wil te doen, 'n vryheid om u te ken, 'n vryheid om om 'n ewige lewe te beleef omdat ons U as Vader leer ken het. So daarom Here God soos wat Dawid genoem het van soveel feite waartoe hy gaan. Gere as die feite van van reëse in Kana en as die feite van 'n Goliat voor ons kom staan, help ons Here om te verstaan dat ons die waarheid sal eer bo die feite. En daarom, moet ek vir elke man en vrou wat gaan reg moet gaan regmaak oor 'n pa, selfs net in gebed om te kan sê ek kan nie net vergewe maar vergewe my Here waar ek nie geëer het altyd nie. Here, dat ons vandag vry vrykom, vrykom vrykom van enige vloek wat ons weg kan hou van die toekoms, die destiny, die kanaan wat U vir elkeen hierso het. So vir ons, so vir ons kinders, Here, vergewe ons met die foute wat ons gemaak het met ons eie kinders, Here, asseblief, laat U genade oor elkeen wees. Maar Here, help ons om die fights te fight wat ons in die gees moet fight, soos dit Dawid soos die Psalms het, dat ons kinders en kleinkinders net met die wysheid van God kan bou, kan bou, kan bou, omdat ons bereid is om vandag ons lewe neer te lê en in die gees die vyand aan te vat, Vader. Dankie Hereie dat u elke man en vrou hier opwek. Dat daar nie moedeloosheid en frustrasie nie die ander nie die gode sal wees wat langs u kom staan nie. Dat ons nie sal buig voor hy frustrasie of negativiteit of wat ook al nie, maar ons sal voor u en u alleen sal ons buig. U is ons God. Dankie dat u so fantastiese Vader is. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Amen. Amen.